Ek lees vandag 'n gedeelte uit die Ou Testament van Jesaja hoofstuk 51. Die redding wat ek bring sal altyd bly. Jesaja 51. Luister na my, julle wat wil reg doen. Julle wat na die wil van die Here vra. Dink aan die rots waaruit julle gekap is, aan die klipgroef waaruit julle gegrawe is. Dink aan Abraham, julle voorvader, aan Sara wat vir julle in die wêreld gebring het. Ek het Abraham geroep toe hy kinderloos was. Ek het hom geseën en hom 'n groot nageslag gegee. Nou gaan die Here hom oor Sion ontferm. Hy gaan hom oor al die pynhope daar ontferm. Hy gaan die woestyngedeeltes maak soos Eden. Die barre wêreld soos die tuin van die Here. Daar sal vreugde en blydskap in Sion wees, daar sal gedank en gesing word. Luister na my, my volk, gee aandag wat ek sê. My onderrig sal uitgaan na die volke toe, my wil sal vir die nasies die koers aanwys. Die redding wat ek bring, kom baie gou, die verlossing wat ek bewerk is op pad. Ek self regeer oor die nasies, die eilande wag op my. Hulle wag dat ek my laat geld. Kyk op na die hemel, kyk na die aarde hieronder. Die hemel sal soos rook verdwyn, die aarde sal word soos ou klere, en almal sal daarop woon, sal doodgaan soos muggies. Maar die verlossing wat ek bewerk sal vir altyd wees, die redding wat ek bring sal altyd bly. Luister na my, julle wat doen wat reg is. Volk in wie se hart my wet is. Moenie bang wees vir die spot van mense nie. Moenie skrik as hulle julle beledig nie. Hulle is soos lap wat deur die motte gevreet word, soos wol wat deur vismotte verniel word. Maar die redding wat ek bring sal vir altyd wees. Die redding wat ek bewerk sal daar wees vir elke geslag. Gryp in, Here, gryp in. Toon u mag, u krag. Gryp in soos in die ou tyd, soos in die tye lank gelede. Is dit nie dan dat u wat vir Ragab verslaan het nie, wat die seemonster deurboor het nie? Is dit nie u wat die see met die groot diep waters laat opdroog het nie? U wat op die seebodem 'n pad gemaak het, sodat die wat verlos is kon deurgaan nie? Die wat deur die Here verlos is, sal terugkeer. Hulle sal juigend in Sion aankom, hulle sal altyd straal van blydskap. Hulle sal vol vreugde en blydskap wees. Ellende en smart sal verdwyn. Ek is die Here, ek bring uitkoms vir julle. Hoe is dit dan dat jy bang is vir 'n sterflike mens, soos 'n mens wat maklik vergaan soos gras? Jy vergeet die Here wat jou gemaak het, wat die hemel oopgespan het, wat die aarde se fondamente gelê het. Jy was altyd deur bang vir die woede van die verdrukker, vir hom wat daarop uit was om jou te vernietig. Maar waar is die woede van jou verdrukker nou? Binnekort sal die wat nog gevange gehou word, vrygelaat word. Ballingskap sal nie hulle graf word nie, en hulle sal nie honger ly nie. Ek is die Here jou God, ek laat die see onstuimig word, ek laat sy golwe dreun. Sy naam is die Here die Almagtige. Ek het vir jou gesê wat jy moet sê, en jou beskerm in die skaduwee van my hand, want ek het die hemel oopgespan en die aarde se fondamente gelê, en vir Sion gesê, jy is my volk. Vers 17, Jerusalem hoef nie langer die oordeelsbeker te drink nie. Word wakker, staan op Jerusalem, jy wat die oordeelsbeker uit die hand van die Here gedrink het, wat die beker gedrink het, wat jou laat styr het, dit leeg gedrink het. Onder al die seuns wat jy in die wêreld gebring het, was daar nie een wat jou gelei het nie. Onder almal wat jy groot gemaak het, was daar nie een wat jou in jou hand gevat het nie. Kyk wat het ek jou alles met wat alles het ek jou getref. Wie het nog medelee met jou? Daar's net verwoesting en vernietiging, hongersnood en bloedvergieting. Wie kan vir jou uitkoms gee? Soos wild wat in 'n vangnet gevang is,
lê jou seuns magteloos op die hoeke van die strate, voluit getref deur die toorn van die Here, deur die straf van jou God. Luister tog hierna, jy wat in soveel ellende verkeer, jy wat dronk is, maar nie van wyn nie. So sê die Here, die Here jou God, wat die saak van sy volk behartig. Ek gaan die beker wat jou laat steier het, uit jou hand wegvat, die beker van my toren. Jy hoef nie verder daar uit te drink nie. Inteendeel, ek sit dit in die hand van die verdrukkers, hulle wat vir jou gesê het, gaan lê daar, dat ons oor jou kan loop. Jy moet jou rug soos grond maak, soos 'n straat, vir die wat oor jou geloop het. Hierdie gedeeltheid, Jesaja 51 in die 83 vertaling, 'n baie kragtige aankondiging van die Here, dat hy sy volk, wat ja gestuier het, onder verdrukking en allerhande swaartye, totaal sal verlos, dat hulle weer bly sal wees, sal juig, sal bly wees in die strate, en die eer van hulle Here verkondig. Hierdie gedeelte, Jesaja 51 uit die 83 vertaling.